Hosea 6 vers 3 sê: "En laat ons ken, laat ons dit najag om die Here te ken. Sy opgang is so seker soos die dagbreek en hy sal tot ons kom soos die reën, soos die laat reëns wat die aarde besproei." Wat 'n amazing belofte is dit nie wat ons kry in die woord van die Here nie. As ons sy kennis najag, sal hy ons verfris soos laat reën. My vriend, hierdie spesifieke reën wat hiervan gepraat word, is die reën wat maak dat vrugtebome vrug dra en dat die vrugte ryp word. Die woord sê vanoggend vir my en jou dat wanneer ons God se kennis najag, sal ons lewens oorvloediglik vrugtevol wees en jy sal voorspoedig wees. God sal tot jou kom. Maar die groot vraag is, hoe jaag ek en jy God se kennis na? Psalm 19 vers 2 sê: "Die hemele vertel die eer van God en die uitspansel verkondig die werk van sy hande." Jy sien, daar moet 'n Skepper wees. Kyk maar na hoe perfek ek en jy geskape is. Kyk na die sonsondergang, kyk na die oseaan en alles wat daarin is, en die berge en die natuur skree dit uit. Alles skree dat daar 'n God en 'n Skepper is. Neem bietjie tyd hierdie week en kyk 'n bietjie na alles rondom jou wat God geskaap het. Here, ons eer U net vir U wonderlike, wonderlike woord. Baie dankie, Here, dat U woord sê dat ons U kennis moet najag. En Here, dankie dat ons kan kyk na die natuur en alles wat daarin is, om te besef net weer eens, daar is 'n God en daar is 'n Skepper, Abba Vader. Baie dankie, Here, vir U liefde en die genade. Dankie dat U ons geskaap het en ons perfek en mooi gemaak het. In Jesus se naam. Amen.